Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, 'n al hoe wyer wordende sirkel. Oefen die seun volgens die eis van sy weg, dan sal hy, ook as hy oud word, daar nie van afwyk nie. Spreuke hoofstuk 22 vers 6. Vaders en moeders behoort te voel dat daar 'n plig op hulle rus om die liefde van die jeug te lei, sodat dit op diegene geplaas kan word wat geskikte metgeselle sal wees. Hulle behoort die karakter van die kinders van hul vroegste jare af so te vorm dat hulle suiwer en edel sal wees en aangetrokke sal wees tot die goeie en ware. Ware liefde is 'n hoë en heilige beginsel, heeltemal anders in karakter as daardie liefde wat deur impuls wakker gemaak word en wat skielik sterf wanneer dit ernstig getoets word. Dit is deur getrouheid aan plig in die ouerhuis dat die jeug hulself moet voorberei vir hul eie huise. Laat hulle hier selfverloning beoefen en vriendelikheid, hoflikheid en Christelike simpatie toon. So sal liefde warm in die hart gehou word en hy wat uit so 'n huishouding gaan om aan die hoof van sy eie gesin te staan, sal weet hoe om die geluk te bevorder van haar wat hy as 'n lewensmaat gekies het. Vaders en moeders, julle moet in hierdie lewe karakters opbou wat julle sal help om julle kinders vir die toekomstige onsterflike lewe toe te rus, wat hulle sal help om sulke karakters te vorm dat julle nie skaam sal wees om hulle as ouers te sien wat die sorg van hulle eie kinders neem en julle eie eienskappe aan hulle oordra nie. Laat diegene wat aan die huwelik dink, elke sentiment oorweeg en elke karakterontwikkeling dophou in die een met wie hulle dink om hul lewensbestemming te verenig. Neem God en julle godvreesende ouers in julle raad, jong vriende. Bid oor die saak. Die stap wat julle op die punt staan om te neem, is een van die belangrikste in julle lewe en moet nie haastig geneem word nie. Terwyl julle mag lief hê, moenie blindelings lief hê nie. Laat elke stap na 'n huweliksverbintenis gekenmerk word deur beskeidenheid, eenvoud, opregtheid en 'n ernstige doel om God te behaag en te eer.